Wanneer ons kyk na analitiese meetkunde, is daar 'n paar goed wat julle gaan leer. Heel eerste is die afstandsformule, wat nou maar net die afstand tussen twee punte is. Hier het ek die punt A en 'n punt B, en hoe hulle die formule gekry het, is met behulp van Pythagoras, wat ek nie nou vir julle gaan wys nie. Heel eerstens moet jy die afstandsformule gaan leer. So die afstandsformule, daai is dan nou die x-koördinaat van A en daai is die y-koördinaat van A, daai is die x-koördinaat van B en die y-koördinaat van B. So dis maar net koördinate op 'n kartesiese vlak wat tussen ons nou die afstand gaan bereken. So die afstandsformule sê AB is gelyk aan die vierkantswortel van XA minus XB gekwadreer plus YA minus YB gekwadreer. Julle sal sien die plus, omdat dit gaan oor die kortsy se kwadraat plus die kortsy se kwadraat is die langsy se kwadraat, en dan net om AB te kry, sal ek uit die aard van die saak die vierkantswortel moet trek. So nou gaan jy net invervang. So dit gaan wees die vierkantswortel van XA is minus 7, XB is minus 5 gekwadreer, plus die y van A is minus 4 minus die y van B, pas op, minus minus 3, en dit gaan gekwadreer word. So wat ek op die ou einde hier het, is die vierkantswortel van minus 7 minus 5 is minus 12 gekwadreer plus minus 4 minus minus 3 is plus 3. So dit lyk vir my na minus 1 gekwadreer. Wat dan nou hierso gaan gebeur, is dis die vierkantswortel van 'n negatief kwadraat is 'n positief, 144 plus 1, en dit lyk vir my na die wortel van 145. Right, dit is die eerste ding wat hulle vir jou kan vra by die afstandformule. Die tweede ding wat hulle vir jou kan vra, is hulle sê vir jou die afstand word gegee. So die tweede storie gaan wees afstand word gegee. So hulle sê vir jou, weer eens, jy het twee punte, onthou nou ek teken nie hierdie goed op skaal nie, so dit maak nie nou saak nie, ek teken maar altyd vir my so half 'n cheat skets, net om die storie makliker te maak, meer verstaanbaar. Okay, so hulle sê vir jou jy het twee punte A en B, maar kan julle sien B se koördinaat is nou minus 1 en K. So dit is nou, uit die aard van die saak het ons nou nie K nie, maar hulle sê vir my die afstand tussen die twee punte is 5, bereken dan die waarde van K. So presies dieselfde, hulle gee vir jou afstand, so dan weet jy afstandsformule. Weer eens dan AB, en ek gaan hierdie vir jou elke keer neerskryf. Wanneer jy dit aan die begin oefen, skryf asseblief tog elke keer die formule neer, dat jy kan gewoond raak aan dit. YA minus YB gekwadreer. Ok, nou sê hulle vir jou die afstand tussen dit, ons moet net gaan vervang, is 5, so AB in AB se plek kan ons 'n 5 gaan sit, is die wortel van x van A, daar is x van A is 2, minus x van B is daai enetjie, pas op nou weer, minus minus 1 gekwadreer. Y van A is daai 5, minus y van B is daai K wat moet gekwadreer word. Right, so 5 is gelyk aan die wortel van 2 minus minus 1 is plus 1, so 2 plus 1 is 3 kwadraat wat 9 is, plus, en onthou nou, ons moet 'n hakie kwadraat nou uitmaal, middelterm, jy kan nie net daai in sy kwadraat vat en daai in sy kwadraat vat nie, so dis 25, hom mal 2 is minus 10k plus k kwadraat. En dit lyk vir my, ons het nou 5 is gelyk aan die wortel van k kwadraat minus 10k plus 25 en 9 is 34. Right. Nou het ek 'n probleem, want ek het 'n 3 term wat moet ontbind word, maar onder 'n vierkantswortel. So al wat jy nou moet gaan doen is, ons moet 'n nulstelling gaan kry maar daar 'n kwadraat in ons vergelyking is. En hoe ek hierdie vierkantswortel nou weg gaan kry om 'n 0 te kry aan die een kant is, ek gaan aan beide kante net kwadreer. So wat ek hier het is, die vierkantswortel en die kwadraat is teenoorgesteld van mekaar, so daai vierkantswortel gaan uit die aard van die saak net wegval. K kwadraat minus 10k plus die 34 is gelyk aan 25. Daar is die kwadraat nou in die vergelyking, so ons moet 'n nulstelling doen. K kwadraat minus 10k, en ek gaan hierdie 25 oorvat, dan lyk dit vir my, word dit plus 9. Ek het 25 aan al twee kante by afgetrek. Hier is die eenvoudige 3 term, tekens gaan dieselfde wees, lyk vir my k min 9, k min 1 is gelyk aan 0. So k min 1 is gelyk aan 0, dit lyk vir my k is gelyk aan 1, of k min 9 is gelyk aan 0, so dit lyk vir my k is gelyk aan 9. En daar is jou twee waardes vir k. Onthou nou, as jy kyk na die prentjie daar, k kan wees 1, of hier gaan ook 'n afstand kan wees hier, wat ook 5 is, waar b minus 1 en 9 gaan wees. So op die kartesiese vlak gaan jy twee afstande kry wat met 'n x-koördinaat van minus 1 af ewe ver is van k en 9. Die laaste ding wat ek vir julle wil wys is, as hulle vir jou sê, twee punte is ewe ver van 'n sekere punt. So jy het byvoorbeeld twee punte daar. Pas op nou, later gaan jy leer van die middelpuntsformule. As hulle vir jou sê twee punte is ewe ver, beteken dit nie noodwendig T is die middelpunt van A en B nie. So dit beteken nie dat T daar mooi in die middel lê en dan kan jy maklik die middelpuntsformule gebruik nie. Hulle sê vir dit lê ewe ver, so ewe ver beteken afstande. Right. So hier het ons 'n punt A minus 2 en minus 1, en daar het ons 'n punt B 1 en 2. So nou gaan ek al die afstande moet gaan bereken van TB, so ek kan heel eers sê TB, onthou nou daai afstand is so lank soos daai afstand. TB is die wortel van, ek gaan nie nou die formule insit nie, jy moet dit asseblief tog doen, x van B minus x van T gekwadreer plus y van B minus y van T gekwadreer. So dit lyk vir my is gelyk aan die wortel van 1 minus 2x, onthou hakie kwadraat, middelterm, plus x kwadraat, en 2 minus 1 is 1. So met ander woorde, hierdie ouetjie lyk vir my is x kwadraat minus 2x plus 2. Ok, dit is TB se waarde. Nou kort ek TA se waarde ook, en TA gaan nou wees die wortel van x van A minus 2 minus x gekwadreer plus y van A minus y van T ook gekwadreer. So dit lyk vir my is middelterm. Minus 2 gekwadreer is 4, hom maal hom maal 2 is plus 2x, minus maal minus, maal 2, plus 4x, en dan plus x kwadraat, minus 1 minus 1 is minus 2 gekwadreer, lyk vir my word plus 4. So hierdie storie se antwoord lyk vir my is x kwadraat plus 4x, 4 en 4 is 8. Nou weet ons TB is gelyk aan TA. Met ander woorde, x kwadraat minus 2x plus 2 is gelyk aan x kwadraat plus 4x plus 8. Hulle het mos vir my gesê T is ewe ver van punt A en van punt B. So jy kan nie twee afstande gelyk gaan stel aan mekaar, want daai twee afstande is gelyk. En nou weer eens kort ons 'n nulstelling, want ons kwadraat in die vergelyking. Die vierkantswortel keer ons, so kwadreer die hele linkerkant en die hele regterkant. Wat oorbly is x kwadraat minus 2x plus 2 is gelyk aan x kwadraat plus 4x plus 8. Wat baie nice is nou, die x kwadrate gaan mekaar laat wegval. So as ek nou die 2x na hierdie kant toe vat, word dit 4x plus 2x is 6x is gelyk aan 2 minus 8 is minus 6, deel regdeur met 'n 6 en ons kry x is gelyk aan minus 1.